Maatjies. Vandag se storie is Rooikappie. Lank, lank gelede was daar 'n meisie wat saam met haar ma in 'n klein dorpie langs 'n woud gebly het. Haar naam was Rooikappie, want sy het altyd 'n rooi kappie gedra. Eendag het Rooikappie vir haar ouma gaan kuier. Sy het 'n mandjie vol kos as geskenk vir haar gevat. Pad het sy die wolf in die woud gesien. Waar gaan jy? Het die wolf gevra. Ek gaan vir ouma kuier, het Rooikappie geantwoord. Die wolf het vinnig na die ouma se huis gehardloop. Hy het dit binne gegaan, die ouma se nagrok aangetrek en in haar bed geklim. 'n Kort rukkie daarna het Rooikappie by haar ouma se huis aangekom. Sy het aan die deur geklop en binne gegaan. Rooikappie het by haar ouma se bed gestaan. "Ouma, kyk hoe groot is jou ore," het sy gesê. "Beter om jou te kan hoor," antwoord die wolf. "Ouma, kyk hoe groot is jou oë," het Rooikappie gesê. "Beter om jou te kan sien," antwoord die wolf. "Pa, kyk hoe groot is jou tande," het sy gesê. "Beter om jou te kan eet," het die wolf hard gebulder. Het Rooikappie geskree toe sy besef dat dit die wolf is. Rooikappie het buitentoe gehardloop. Die houtkapper was naby en het Rooikappie hoor skree. Hy het gehardloop om haar te help. Die houtkapper het die wolf teen sy kop geslaan. Die wolf het huilend weggehardloop. Was nooit weer in die woud gesien nie. Ek hoop julle het die storie geniet.